Ek is Johan van Merwe. Ek besit of ek is een van die vervaardigers van Theatrerocket. Ons vervaardig theaterproduksies vir die feeste en vir theaters. En ja, in die jaar 2017 het Salomé hulle vir ons kom kyk toe ons 'n rand van Deurnis gedoen het by Span Centurion. En hulle was so begeesterd dat ja, ek onthou hulle het vir ons 'n groot voetjie gelos en hulle was baie behulpsaam van daar af. Ons het toe vir genadering gevra of hulle ons nie daar 'n bietjie kan help om die produksie aardklop te vat nie. Deurnis is 'n tipe produksie wat regtig nie maklik is nie, want is 1-tot-1 theater. So waar jy gewoonlik tot 400 gehoorlede in 'n produksie het jy hier 1. So almal het gesê finansieel maak dit nie sin nie en dit maak nog steeds nie, maar Salomé het ons gehelp vir so ons kon dit toe suksesvol vir 'n hele run aardklop toe vat. En van daar af enige tyd as ons iets nodig gehad het, was Salomé altyd bereid om ons te help. Ons het ook altyd 'n spasie nodig waar ons die stukke kan regkry. Ons doen gewoonlik 12 stukke wat dan 12 akteurs by betrokke is, 12 skrywers, 12 regisseurs, so dis 'n groot groep mense. So om die regte spasie te kry om te repeteer is moeilik genoeg, maar dan om een spasie te kry om al die stukke dan finaal in te kyk om te sien of dit reg is vir aardklop, was 'n groot probleem. En vir die laaste 2 jaar het Salomé hulle vir ons spasie gegee en ja, dit het ons oneindig baie gehelp. Ons het nou 'n speelvak, ons eerste een in die Kaap gehad wat ongelooflik opwindend was. Ons was by Stellenbosch by die Woordfees met 12 produksies en een van die produksies wat ons gedoen het is Net wat in 'n karavaan afspeel. En Ben Pienaar, een van ons akteurs wat van die begin af betrokke was by Deurnis, hy het al 3 stukke vir ons gedoen en hy is ook vir die produksie genomineer as beste akteur wat 'n groot prestasie was. En die stuk met 'n karavaan afspeel, ons het nie een gehad nie en ons het op die laaste oomblik besluit ons gaan dit in 'n gewone vertrek doen. En toe Salomé hulle van dit hoor, het hulle ons gekontak en gesê nee, dis nie so hoe dit werk nie, hulle gaan vir ons 'n karavaan kry en sy het dit vir ons gehuur wat die produksie nog meer laat uitstaan het. So weer eens kan ons net vir haar baie baie dankie sê, maar Ben kan self dalk verder vertel wat dit vir hom en die produksie beteken het. Hallo, my naam is Ben Pienaar en ek is 'n vryskut akteur. Ek is betrokke by Deurnis vir die afgelope 3 jaar vandat ons begin het daarmee. En een van ons guardian angels wat ons bygestaan het hierdie amazing journey was Salomé le Roux. En sonder haar sou ons hierdie nie kon doen nie. Dit het die stuk so mooi afgerond. Jy kan 'n uitstekende speelvak kry. Jy kan jouself, jou craft hone en jy kan net regtig jouself verbeter as akteur. So ek dink dit is regtig absoluut net net 'n wonderlike ding wat Salomé vir ons op hierdie journey. Sy's regtig soos 'n guardian angel vir ons. So Deurnis is 'n baie eksperimentele vorm van teater en Salomé het regtig gekunstenaar om potensiaal raak te sien, nie net in mense nie, maar ook in projekte. Deurnis wat nie lyk soos iets wat baie ver kan gaan nie of wat winsgewend is nie, het sy kans opgevat en sy daarin belê. En Deurnis eindig toe op by die fiestas en ons wen toe die blou stoel, die kyk net blou stoel trofee. En dit is iets waarvoor jy nie genomineer kan word nie, maar dit is vir teater wat regtig grondverskuivend is. So sonder haar bystand sou ons 10-10-1 nie daarby uitgekom het nie en regtig dis te danke aan haar en dit is regtig 'n eer om haar regtig saam met ons te hê as deel van die Deurnis familie. Okay, die kunste is 'n baie moeilike bedryf en daar is nie baie plekke waar mens kan aanklop vir hulp nie. So daarom des te meer is dit so ongelooflik belangrik dat daar mense is soos Salomé hulle wat altyd bereid is om die ekstra myl te loop en wat die waarde van kuns insien. En ek bedoel, daar is soveel borge vir sport en ander, maar as dit by die kunste kom, is dit regtig 'n handjie vol mense wat passievol daarvoor is en bereid is om te help. En behalwe dat hulle kom kyk en jou ondersteun en altyd mense saambring, was hulle hand nog altyd oop en dit het dit soveel lekkerder gemaak vir die akteurs, want jy kon vir hulle teehemde druk en ja, so Salomé hulle beteken oneindig baie vir die bedryf. Jy's amazing. Asseblief hou net aan wat jy doen en mag jy nog baie jare gespaar word vir ons. Jy's die beste.